Kaapstad geskiedenis, kultuur en hedendaagse realiteit, Afrikaans. Kaapstad, dikwels die moederstad van Suid-Afrika genoem, dra 'n geskiedenis wat diep en kompleks is, met wortels wat terugstrek lank voor Europese aankoms. Duisende jare lank was hierdie streek die tuiste van die Khoikhoi en San volke, wat van vee, jag en eenvoudige handel geleef het. Hul kennis van die natuur, waterbronne en dierewêreld vorm steeds deel van die streek se identiteit. In 1652 het Jan van Riebeeck namens die Nederlandse Oos-Indiese Kompanje in Tafelbaai aangekom om 'n versorgingspos vir skepe te stig. Hierdie skynbaar eenvoudige stap het die fondament gelê vir kolonialisasie, Europese vestiging en groot veranderinge in die sosiale struktuur van die gebied. Later in die 19de eeu het die Britse Ryk beheer oorgeneem, wat gelei het tot toenemende immigrasie uit Europa en Asië, insluitend Maleise en Indiese gemeenskappe wat 'n groot invloed op Kaapstad se kultuur en gastronomie gehad het. Die stad het mettertyd 'n belangrike handel- en hawe-sentrum geword, maar ook 'n terrein van pynlike geskiedenis. Tydens die apartheidsera was Kaapstad een van die plekke waar rasseskemas en gedwonge verskywings die duidelikste sigbaar was. District 6, een se lewendige, multikulturele buurt, is Brit deur die regering ontruim, duisende inwoners is uit hul huise verdryf. Vandag dien die gebied as 'n rou herinnering aan onreg, sowel as 'n simbool van gemeenskapskrag en weerstand. Kaapstad se landskap is asemrowend, die ikoniese Tafelberg troon majesteus oor die stad en bied panoramiese uitsigte wat wêreldwyd beroemd is. Robben Island, waar Nelson Mandela 18 jaar tronkstraf uitgedien het, staan as 'n stil monument vir die stryd vir vryheid. Die Bo-Kaap met sy helder gekleurde huise weerspieël die geskiedenis en tradisie van die Kaapse Maleier gemeenskap. Die Van der Waterfront bruis met restaurante, museums en markte, terwyl Builders Beach besoekers lok om die unieke Afrika pikkewyne van naby te sien. Vir wynliefhebbers is die omliggende wynstreke van Constantia en Stellenbosch 'n stuk paradys. Kaapstad se bevolking is 'n mosaïek van kulture en geskiedenisse, ongeveer 42% bruin, Colouret, inwoners, nagenoeg 39% swart Afrika inwoners, hoofsaaklik Xhosa, sowat 16% wit inwoners en 'n klein maar invloedryke gemeenskap van ander groepe, insluitend Indiërs en migrante uit die res van Afrika. Belangrike tale sluit Afrikaans, Xhosa en Engels in, weerspieëling van die stad se diverse karakter. Tog leef Kaapstad met groot teenstrydighede. Terwyl dit bekend is vir sy natuurskoon, kreatiewe energie, toerismebedryf en groeiende innovatiekultuur, worstel die stad steeds met ongelykheid, werkloosheid, misdaad en historiese wonde. Baie gemeenskappe veg nog daagliks vir ordentlike behuising, opvoeding en veiligheid. Nietemin straal Kaapstad ook hoop, vasberadenheid en herlewing uit. Van gemeenskapsprojekte tot kunsinisiatiewe, van entrepreneurskap tot omgewingsbewaring, die inwoners bou stap vir stap aan 'n stad wat sy verlede eer in 'n regverdiger toekoms vorm. Kaapstad is nie net 'n bestemming nie, dit is 'n verhaal van skoonheid, pyn, moed en geloof in 'n beter môre. La danse s'achève en rythme. Les pieds battent la terre, les lances s'entrechoquent. Les lances s'entrechoquent. Bongo Lola, Bongo Lola, Bongo Lola, Bongo Lola. Les jeunes femmes s'en viennent et leur rire s'élève. Tout se retourne et crie et la danse reprend. Tous les chasseurs
s'achève en rythme. Les pieds battent la terre, les lances s'entrechoquent. Les lances s'entrechoquent. Les jeunes femmes s'en viennent et le rire s'élève. Tout se retourne et crie.